wat die vriendheid ons in lees het. Hy wat in ons plek wil staan. Ek wil ver oggend julle kom groet. In die naam van God wat regeer. Ek kom groet julle in die naam van Jesus wat die koning van die konings is. En ek kom groet julle in die naam van die Gees van God wat ons oorwinnaars maak in hierdie wêreld. Kom, kom ons bid saam. God van liefde. U wat wil hê dat ons in liefde moet saamwoon. Jesus U die prins van vrede. U wil hê dat ons in vrede saam sal woon. Gees van God. U wat in ons vrede gee sodat ons in hierdie wêreld vrede kan bewerk. Vader seën en Heilige Gees, ons loof U en ons prys U en ons aanbid U. As gemeente kom ons ver oggend om te bid vir die onregverdige oorlog in die Oekraïne. ons kom bid waar onskuldige mense doodgemaak word om hulle vryheid van hulle weg te neem ons wil in hierdie oomblik vir hulle intree en vir u vra laat die goeie oor die bose heers Jare, dit was verskriklik om te sien. Hoe 'n man vol haat. Ons onskuldige land stukkie vir stukkie stukken breek. En daarom bid ek dat jy ook in ons land ons oë sal oopmaak vir mense wat ook in ons land Bloed wil laat vloei. En ek vra u dat ons saam met die wêreld sal staan vir dit wat reg is. Dit wat goed is. Dat ons nie sal toelaat dat die bose oor ons sal heers nie. Dankie Jesus dat u gekom het om die mag van die bose te verbreek. En dat ons verlig vandag hier sit as mense wat vrygemaak is. En nooit weer sal toelaat dat iemand ons onder die mag van die bose sal kom inforceer nie. Praat verlig van met ons deur u wonderlike woord in Jesus se naam. Amen. Nou, ek lees ver oggend vir julle 'n versie in Openbaring 9 vers 1. Openbaring 9 vers 1. En onthou die boodskap van ver oggend is die boodskap van drie konings. Die boodskap van drie konings. Openbaring 9 vers 1 staan daar in. Ek kan nie oor die hele gedeelte praat nie. Dis 'n preek veranderdag. Die vyfde engel het toe op sy trompet geblaas. Ek het 'n ster gesien wat van die hemel af op die aarde geval het en die sleutel van die skag na die onderaardste diepte is aan hom gegee. Ons lees tot sover. In hierdie gedeelte van Openbaring 9 is daar Die hele gedeelte of die voorafgaande deeltes gaan oor verskillende engele. Hierdie is nou die sogenaamde vyfde engel. Jy kan by huis al die ander engele gaan lees. Maar hier word gepraat van 'n ster wat uit die hemel geval het. En dan word hierdie engel gekwalifiseer. Wie is hierdie engel? Dis die engel wat die mag het of die sleutel het oor die onderaardste bose dieptes Dit is met ander woorde die 'n engel van die bose. En Lukas 10:18 verwys Jesus na hierdie ster. Hy sê ek het 'n ster uit die hemel sien val. En Jesus noem hom 'n naam, in sy naam is Satan. Hier sê hy sê ek het 'n ster uit die hemel sien val. En sy naam is Satan. Jesaja 14 vers 11 word die engeleval beskryf. U weet, daar was engele in die hemel en daar is 'n derde van die engele uit die hemel gegooi. En daarom party mense nak sou nou, nou reg maak. Sê nog reg? Asse. In Jesaja 14 vers 11 word gepraat van die engele val. En hierdie engel wat geval het, het geval as gevolg van hoogmoed. Hoogmoed het hierdie engel uit die hemel laat val. En daarom is een van die karaktereienskappe van die bose altyd hoogmoed. En daarom het Jesus gekom en sê ek is nederig van hart. Hy staan teenoor hoogmoed en die engel die Satan is uit die hemel gegooi as gevolg van hoogmoed. Hy word in die King James vertaling word hy die blinkmore ster genoem. Nou Jesus word later ook die blinkmore ster, maar hier word gepraat van hier staan Lucifer. Want die ander naam van duivel is Lucifer. Hoekom sê ek dit volgens u? Want ek wil hê mense weet die bose kom van hier af. Die bose kom nie van God af nie. Die bose kom van die duiwel, van Satan. Die vyand. En daarom moet die veld beveg word. God het hom uit die hemel uitgegooi. En Satan het geen plek meer in die hemel nie. As gevolg van hoogmoed het hy uit die hemel geval. Lucifer word ook genoem in Hebreëus Abaddon. En in Grieks word genoem Apolon Apolion en albei hierdie woorde of name beteken die een wat verwoes. Met ander woorde, ons praat vanoggend as ons oor die drie konings gaan praat, praat ons van waar kom die bose vandaan? Die bose kom nie van God af nie. Die bose kom van die een wat wil verwoes en vrietig. In 'n mens wat bose is, is daar er altyd vernietiging. In die hart van mense wat vrede het, is daar er altyd opbou. Om by mekaar te hou, om nie stukkend te breek nie. Jy weet ek praat gewoonlik nie van die kanselaafoorname nie. Maar die naam is die hele week vir ons genoem. Vladimir Putin het die Oekraïne ingeval sonder dat hy daarvoor reg het. Hy het alle reëls oortree, want jy sien, luister mooi, die bose aanvaar geen reël nie. Die bose sal nooit gehoorsaam wees aan 'n reël nie. En daar's 'n reël gemaak dat geen land die mag het om 'n ander land wat soewerein is, binne te val nie. Vladimir Putin het dit gedoen. Want hy's 'n magshonger diktator. En dit weet die wêreld. Mense wat hom ondersoek en hom bestudeer sê dat hy's al meer en meer besig om meer boos te raak. Want jy sien boosheid groei. 'n Mens wat boos is, word boser. En daarom moet hierdie man gestop word want as hy nie gestop word nie sal daar nooit weer 'n veilige wêreld wees nie want dan gee dit enige persoon die reg om enige land binne te val omdat ek 'n magsonger het dan kan jy nie gaan slaap vanaand nie want wat is 'n bose waarom breek 'n mens in jou huis in want hy's boos 'n bose mens breek in 'n bose mens kom vat wat nie syne is nie dis boosheid Iemand wat vrede het, sal dit nooit doen nie. En daarom moet ons oop gaan ook vir dit wat hier in ons land gebeur. Ek gaan nie name noem nie, ek gaan nie politiek praat nie. Maar daar word ook in ons land is daar mense wat haat en wat haatspraak het. Wat liedjies sing van doodmaak. En hierdie mense moet gestop word. Want enige mens wat 'n lied sing laat iemand anders doodgemaak moet word is boos en ons mag geen boos mens mag ons toelaat nie hy moet gestop word hy moet gestop word want jy sien mense wat liedere sing van doodmaak is mense eintlik wat die begin is van volksmoord wat gebeur in die Oekraïne dis volksmoord En volksmoord is iets wat ons nooit as kinders van die Here kan toelaat nie. Daarom wil ek afsluit. Die boodskap van drie konings. En die drie konings ken julle almal. Saul en dan Dawid en dan sluit ons af met die mooi koning, wonderlike koning Salomo. Die verhaal van drie konings is eintlik die verhaal van die leiers van die wêreld hulle kan onder een van hierdie 3 kategorieë ingedeel word. Maar daar is ook die vraag van mense. Want ons het ook drie groepe mense wat ons sal nou na luister. En daarom hier in ons land is ons land een van die hoogste misdaadsyfer in die wêreld. Wat is misdaad? Misdaad is boos. Misdaad kom van die bose. Enige mens wat misdaad pleeg, is boos. In ons land is die syfer vir die mishandeling van vrouens die hoogste in die wêreld. Enige man wat 'n vrou mishandel, is boos. Hy's boos. Enige mens wat 'n kind molesteer, is boos. Dit moet gestop word. Jy sien ons is een van die hoogste verkragtingsyfers in die wêreld. En en enige mens wat verkrag is boos. Moet gestop word. En daarom is hierdie preek vanoggend eintlik 'n teken van mense in hierdie wêreld. Kom ons begin met die eerste koning. Dis ook die eerste koning van Israel. Sy naam is Saul. En ek noem hom 'n minderwaardige koning. Hy was 'n minderwaardige koning. Nou, ek weet nie of julle weet nie, gaan lees by die huis. Israel was eers geregeer deur rigters voor die konings. U kan al maar gehoor, ek ken al die rigters se name. Ek gaan jou nie probeer beïndruk nie. Maar die laaste regter, se naam was Samuel. En hy was een van die sterkste rigters. Hy's die laaste regter. En in die 1 Konings 8 het die volk vir Samuel gesê wat Samuel 'n ou man geword. En toe sê die volk vir Samuel, ons wil 'n koning hê. Want tot nou tot nou toe het Israel nie 'n koning gehad nie. Hoekom nie? Want hulle het geglo God is ons koning. Ons het nie 'n koning nodig nie. God is ons koning. Ons staan onder staan onder die gesag van God. Maar nou was daar mense wat soos die ander volke 'n koning wil hê. Hulle wil 'n koning hê en Samuel was daar teen. Samuel sê vir hulle, "Hoekom wil julle 'n koning hê? God is julle koning." En dan het God in 'n droom met Samuel gepraat en vir hom gesê, "Hierdie volk, wou al van Egipte uitgetrek het, het hulle nog altyd hulle wil hulle ook afgode hê." Want jy sien, as as die mense vra, "Waar is julle God?" dan sê hulle, "Hy's onsigbaar." Dan sê, "Maar ons God is sigbaar, daar's hy, hy's 'n beeld." Uh, ons aanbid hom. En toe word die volk ook 'n beeld hê. He. Hek ken nie goue kalwatterl gemaak het. Hulle wil 'n God sien. Nee nee, hulle wil nie net God sien nie, hulle wil ook God regeer. Want die sien die jy sien as jy 'n afgod het, regeer jy die afgod. Hulle sien heen, nie meer hoe hulle hom weg. Kraal nie een. Maar toe wil hulle ook 'n koning hê, want al die volke het konings. En weet jy wat gebeur? Hulle maak die deur oop vir konings wat oor mense wil regeer. Hulle wil konings hê wat 'n mag oor mense het. En daarom was Saul dan die eerste koning. Saul was die eerste koning en hy's is, is hy's 'n mens gemaakte koning. En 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 in hierdie hierdie Saul kom uit 'n baie ryk gesin. Daar staan kus sy pa was 'n ryk man gewees. Dan word gesê Saul en die woord Saul beke, beteken een om te begeer. Met ander woorde, Saul was so 'n mooi man. Hy was so, hy was langer as enige iemand, hy was 'n lang man wat so vir ons springbokke slot gespeel het, 'n uh, 7 voet omtrent. En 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 hy het bo kan die volk uitgestaan. En die volk kies hom. Hulle kies 'n man wat wat mooi is. Hulle kies 'n man wat sterk is. Met ander woorde, die volk kies hulle eie koning. En dit was die groot probleem. Want die volk kies hulle eie koning. En nou sta, staan daar 'n vers hier in 1 Samuel 9 vers 21. Toe Samuel vir Saul wil salf tot koning, toe kom hierdie, nou moet jy mooi luister, hierdie Saul wat uit 'n ryk huisheid kom, wat 'n 'n baie sterk man is, en jy weet sê, hy sê, "Wie se ek? Sy Benjamin, Benjamin ek se Benjamin, 'n Benjaminiet. Ek se swakstes uit die swakste stam." My familie is die kleinste, die swakste stam. Hoor u wat sê hierdie koning? Hierdie koning sê ek glo nie myself nie. Minder waardig. En daar's een gevaarlike rooi lig wat aangaan wat vir enige leier is 'n leier wat minder waardig is. Want minder waardigheid word meerderwaardig. En hierdie Saul sy hele koningskap het graag oormag. Wat 'n minderwaardige mens wil sy koningskap gebruik om mag te hê. Met ander woorde, ek het nie in my eie hart het ek mag nie. Ek moet mag kry om op 'n troon te sit. Ek gebruik mag om mense te manipuleer. Ek gebruik mag om mense te onderdruk en Saul was so 'n koning. En dan loop daar buitekant, en as in die wêreld 'n klomp leiers wat hulle wat soek na 'n posisie want 'n posisie word vir hulle 'n plek om te heers ek word 'n leier nie om te luister mooi nie nie om te dien nie Jesus was 'n leier sê jy 'n leier dien maar 'n minderwaardige leier dien nie hy wil mag oor mense hê en dis wat hierdie Putin op die oomblik doen hulle sê hy is in sy hart 'n minderwaardige mens En sy minderwaardigheid wil hy nou ander mense mag oorkry en hulle lewens vernietig om mag te kan kry. En daarom was Saul se hele lewe gekenmerk deur om dood te maak. Toe Dawid vir Goliat oorwin het, onthou jy dit? Toe sing die vrouens Saul het die duisende oorwin, maar Dawid die 10 duisende en daar staan, hoor mooi, Saul Hy Dawid haat. Vermooi. Saul het Dawid haat. En ek gaan dit ding sê. Mense wat haat is minderwaardig. Mense wat haat is minderwaardig. En daarom hierdie mense in ons land wat haatspraak doen en wat haat is minderwaardige mense. Saul was dit en Dawid word vir hom 'n probleem. En jy weet dat minderwaardigheid word ook iets anders, woede. Saul het gesit met woede. Hy het so woedend geword dat hulle Dawid gekry het om vir hom hart te speel sodat Saul kan kalm word. Daar staan in die Bybel want hy het uit 'n bose gees gehad. En nou gaan ek sê, hoe mooi. Mense wat minderwaardig is en wat haat het 'n bose gees. Nou mense wat minenaarig is wat ander mense haat en ander mense wil doodmaak is boos. En Saul was boos. Hy het 'n bose gees gehad. En as Dawid vir hom kom speel het, wat het Saul gedoen? Hoor mooi nou, hy het 'n spies gevat en hy wou elke keer vir Dawid doodgooi. Hy het met die spies vir Dawid probeer doodgooi. En wat doen Dawid? En wyster nou mooi na nou my. Dawid het nooit die spies teruggegooi nie. Nooit. Want jy sien Dawid was nie minderwaardig nie. Dawid het homself geglo. Hy het versouele aangevat. En toe Saul hom wou, toe sê hy man, jy kom na my toe met jou wapens, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here God. Jy sien, Dawid het nie die spies teruggegooi nie. Want onthou nou net, as jy mense doodmaak, as jy mense doodmaak om 'n leier te word, as jy in die sake wêreld ander mense gaan ondermyn om oor hulle te heers, gaan iemand dit aan jou doen. En dan net wat jy saai sal jy maai. En Saul het dit gemaai. Onthou, hoe het Saul gesterf? Hy het in sy eie spies geval. Hy het in sy eie swaard geval. Dis die einde van Saul. En David het die spies nie ter gegooi nie. Toe het hy daar in die grot gelê het. Toe lê hy in slaap Saul. En toe sê die wapendrager van David: "Taal da hy slaap, vat jou spies en gooi hom dood." Toe sê hy: "Ek mag die gesalfde van die Here nie aanraak nie." O, oh, ek wil nie sê en wat jy sê, as Dawid vir Saul sou doodgemaak het, sou iemand vir Dawid doodgemaak het. En weet jy wat Dawid het 'n natuurlike dood gesterf. <laughs> Want hy het nie doodgemaak nie. So niemand het hom probeer doodmaak nie. Oekies. Minder waardige leiers. Saul was die teken van 'n minder waardige koning. En hy het groot ongelooflike skade gedoen aan mense rondom hom. die tweede ek noem hom 'n meerderwaardige leier Dawid En weet jy wat Dawid was God se keuse Onthou nou die volke het versoweg gekies Want hy was groot en hy was mooi hy was ryk en dit is die leier wat hom gekies het Maar God sê julle ek gaan nie vir julle kans gee om julle koning te kies nie Ek het 'n klare koning gekies En God kies vir Dawid <laughs> En wat was Dawid Hy was 'n klein seentjie wat skaape opgepas het En toe Samuel gegaan het om die koning te gaan salf, toe kom hy by die huis van Isai en Isai het sewe seuns gehad en een vir een seun verskyn voor Samuel. Want God sê jy moet die, my koning, jy moet my koning gaan salf, my keuse gaan salf. En dan kom die een seun na die ander. En toe die sesde seun naby kom toe sê want elke keer sê God dis nie die koning nie. En toe sê hierdie Samuel maar God Maar jy sê, het jy nog gesien nie? Tu sê ja ja ja, ek het gesientjie. Sy naam is Dawid, hy's daar tussen die skape. Hy kan nie nou kom nie, hy werk, hy pas skape op. En toe sê Samuel gehaal hom. En hierdie klein Dawid, rooi koppie, kom staan daar en die Here sê vir Samuel, salf my koning. En dan sê God hierdie ontsettende woorde, wonderlike woorde. Jye sien wat voor oë is, maar ek sien 'n mens hart. En daarom sing hy liedjie. When people looked at David, they saw a shepherd boy. But when God looked at David, he saw a king. En wat word Dawid? Dawid word die man na God se hart. Ja Dawid het hier swakhede gehad. Maar Dawid was 'n man na God se hart. My boetie my sussie, weet jy wat? Dawid word 'n wonderlike groot leier. Maar Dawid het begin groter word as wat God dit bedoel het. Dawid het begin roem oor homself. En Dawid se val het gekom. Luister mooi, toe hy die grens wat God gestel het oorgesteek het. Uh, hy het gaan oorspel plee met Batseba. En dit was die begin van Dawid se val. En jy kan gaan lees van daai tyd af, het Dawid gefal en gefal en tot verder gefal, tot daar waar hy die volk gaan tel het, want hy wou geweet hoeveel mense het hy, want hy wil kyk hoe groot hy's die koning wat heers oor hoeveel mense en dit was sy laaste val. En Dawid sê hier van nou af gaan ek jou verwerp. Want hoor mooi David het meederwaardig geword. Hy het groot geword om homself. Ek is die beste koning en ek is die grootste koning. En daar is ook sulke leiers ook in ons land en oral in die wêreld wat meederwaardig word en op ander mense neer sien. Ek is beter as ander. En dit was Dawid se val. 'n Meederwaardige koning. Weet jy Ek gaan nou 'n Engelse Engelse paar woorde gebruik omdat dit gaan sê wat ek wil sê. A man under authority. He's a man of authority. A man under authority. He's a man of authority. En ek wil dit van hierdie kantoor af sê en ek gaan die name noem nie. Ons het mense en leiers in ons land wat hulle nie onderwerf aan enige owerheid nie. Wat enige owerheid wil omverwerp. And they can't be a man of authority because you must be a man under authority to be a man of authority. die laaste koning nou is God se meesterplan sy naam is Salemo en die woordie Salemo beteken natuurlik vrede shalom en hy was natuurlik die seun van Dawid Dawid en Bathseba want hulle het getrou en uit Dawid en Bathseba word Salemo gebore en Salemo en ek wil hê met u die, die laaste koning moet jy nou elke woord luister wat ek nou sê. As jy nou 'n bietjie geslaap het, nou moet jy wakker slaap. Nou moet jy wakker slaap. Want alles wat ek nou gaan sê, gaan saak maak. Salmo word God se meesterplan. In Jesaja 9 vers 1 tot 4 word Jesus voorspel 600 jaar voor Jesus geboorte. En Jesaja sê die volk wat in donkerte sit, het 'n lig gesien. En in Matteus 2 hoor ons die lig, die ster. Nie die ster wat geval het nie, die ster wat verskyn het. En dit dui vir die wyse man uit die ooste, wat het hulle gevolg? Die ster. Hulle het die ster gevolg want Jesus is die môre ster. Hy's die ster wat skyn en nooit weer sal ophou skyn nie. Dats hierdie wat Jesaja sien. Hy sien Jesus. En hier Jesaja sê elke soldaat geskoen en elke kleed wat do, wat wat in bloed gedoop is, sal hierdie ster tot niet maak. Hy sal alle bloed laat stop hierdie môre ster. 600 jaar voor Jesus. Salomo word gesalf. En oor hom word uitgespreek vrede. Jy gaan vir hierdie volk vrede bring. En Salomo het in sy tyd nooit oorlog gemaak nie. Nie een oorlog gemaak nie. Dawid het soveel oorlog gemaak dat sy hande so vol bloed was dat toe hy die tempel wou bou, het hy sê God, Dawid, jy kan nie die tempel bou nie. Jou hande is te vol bloed. Oh, jy moet my sussie. Daar's te veel mense. Daar's te veel mense met bloed op hul hande. Daar's te veel mense met bloed op hul hande. En weet jy wat? Hulle sal nooit in God se meesterplan inpas nie. Luister na my. Elke mens met bloed op sy hande is buite God se meesterplan. Hulle sal nooit God kan verteenwoordig in hierdie wêreld nie. Jesus het nooit bloed op sy hande gehad want Jesus was kosse meesterplan. En daarom sê ek dit voor julle en julle kan dit aanteken. Luister na my. Ek sal nooit oorlog maak nie. Nooit. Helaai kom in 'n tronk gooi. As hierdie land van ons in 'n oorlog betrokke raak, sal ek nie weg nie. Want toe Jesus gekom het en gesê, ek het alle oorlog gestop. En daarom is alle oorlog Enige oorlog is boos. As een van julle vir my sê daar is 'n wenner in 'n oorlog, wie is 'n wenner in 'n oorlog? Almal verloor. Niemand wen nie. Lewens, jongseens, hulle sê ja, in Oekraïne is daar tot 12-jarige en 13-jarige kinders wat nou wapens opneem om die Oekraïne te beskerm. Seuns van 13 jaar. Wat is dit? Wat is dit? Dis vir God nie. Dit is van die bose. Elke mens wat doodgemaak word in hierdie oorlog is van die bose. En wie het dit gebegin? 'n Man wat bose is. Oorloë word begin met manne wat bose is. Hitler was die grootste boosheid wat hierdie wêreld ooit gesken het. Hitler was die grootste boosheid wat ooit geleef het op hierdie aarde. Miljoene mense doodgemaak. Hy het miljoene Jode in gaskamers ingejaag. Woes. Weet jy wat? Jesus kom en hy stop al hierdie bose oorloë en Salemo word 'n teken van vrede. Hy word 'n prototipe van Jesus. Weet jy wat? Toe Salemo gesterf het, het hy 40 jaar geregeer. Was daar vir 100 jaar geen oorlog in Israel. Salemo het so regeer dat oorlog was nie nodig Hoe nie. Hoekom nie? Hoekom nie? ontwyse koning van vrede. Shalom. Shalom. Dawid het net oorlog gemaak. Dawid het van hy vir Goljat doodgemaak het. Het Dawid net een oorlog maar die ander gemaak? Jesus het nie een oorlog gemaak nie. En hy was die grootste koning wat ooit geleef het. En daarmee sluit ek af. Jesus is ook die Shalom van hierdie wêreld. Jesus sê in Johannes 14:27 sê hy: "My vrede gee ek vir julle, nie die vrede van die wêreld nie." Jesus groet sy disippels, Johannes 20:21, "Shalom, vrede vir julle." Ek weet nie wie van julle was al ooit in Israel nie. Ek was daar 2, 3, 2 keer in my lewe. En al die Jode in Israel groet jou elke keer met die woorde "Shalom." Soos ons sê goeiedag, goeiemôre, sê die Jode "Shalom, vrede vir jou." Vrede vir jou en ek wil dit uitroep vanoggend. Ek wil dit uitskreeu. Mag die wêreld van Lucifer af breek die ster wat geval het en na die ster sal gaan Jesus, die môre ster wat sal skyn tot in ewigheid. Wat Shalom gebring het in die wêreld? Lucifer het haat op aarde gebring. Het dood op in die wêreld gebring. Het oorlog in die wêreld gebring en Jesus het vrede gebring. My vrede gee ek vir julle. Hy het ook wysheid gehad. Onthou die vir Salomo? Toe God vir hom sê, "Vra enigiets wat jy wil hê." He. Wat het wat het Salomo gevra? Hy het nie geld gevra nie. Hy het nie mag gevra nie. Hy het gesê, "Ek wil wysheid hê." En God gee vir Salomo wysheid en tot vandag toe word Salomo beskou as die wyse man wat ooit verskyn het. Al sy wysheid is opgeteken in 'n boek in die Bybel. Spreuke is al die wyshede van Salomo opgeteken is. Jy ken sy wysheid wat hy wat hy geopenbaar het met die die twee vrouens wat betwy het oor 'n seentjie, oor 'n babie seentjie. En toe kom altoe, die een vrou was die ma en die ander een was nie die ma nie, maar sy het die seentjie gehad het. En toe vat doen Salomo. Salomo sê goed, ek gaan vir julle alkeen die seentjie gee. Hy vat die babietjie en hy vat 'n swaard. Hy sê ek gaan hierdie babietjie in twee sny. En elkeen van julle kan een stuk kry. En die regte maat wat ek nie eers gevra het sê nie Gija vir hierdie vrou, Gija vir hierdie vrou. En Salomo sê dis die regte maat. Wysheid wat God hom gegee het. My boetie, my sussie, wat het ons nou nodig in hierdie verskriklike tyd waar ons lewe? Waar mense brand, waar mense goed stukkend breek. Laas jaar hierdie tyd in KwaZulu-Natal was daar vuur geweest, was daar gebrand, was daar stukkend geslaan. Wat het ons gesien? Ons het boosheid gesien. En in ons land het ons wysheid nodig. Het ons wysheid nodig. Het ons shalom nodig, vrede. En kan ek dit sê kan ek ook nou naam van die kansel hing. Nelson Mandela het uit die tronk uitgestap 27 jaar in 'n tronk gesit. Hy het uitgestap en dit sê ek sal nie terugbetaal nie. Ek sal nie haat nie. Want as ek haat sal ek vir die res van my lewe in die tronk bly. En hy het uitgestap. En hy het vrede gepreek. En daarom glo ek dat hy bekend sal wees as een van die grootste leiers wat ons land geken het. Net omdat hy vrede gesoek het en nie haat nie. Nie wil terugbetaal nie. En Openbaring 19:11 is die is die ryter op die wit perd. Sy naam is Jesus. En hy ry met sy wit perd en die wêreld probeer hom doodmaak. En hy die wêreld oorwin. Die man op die wit perd, die man wat vrede verkondig het, het die bose gebind en die goeie het geheers tot vandag toe. En ons het volgens hier as volgelinge van die man op die wit perd Ons het dit gesing in die begin. Wie sal ons lei? Die man op die wit perd. Sy naam is Jesus. Hy is die prins van vrede. Wat het die Oekraïne nodig? Hulle het nie 'n Putin nodig nie, want Putin sal verwoes en vernietig. Ons het nou 'n man op die wit perd nodig. 'n Man op 'n wit perd wat vrede sal bring vir 'n wêreld wat dit so nodig het. Amen. Here Ons moet erken dat hierdie wêreld nog nie gehoor het nie. Dat hierdie wêreld nog steeds toelaat dat Lucifer die gevalle engel vir, vir vol haat bring en verwoesting saai so veral gaan. Maar dankie dat ons by u Jesus uitgekom het, die prins van vrede en dat u deur die Heilige Gees in ons harte vrede kom bring het wat alle verstande oorbewe gaan en ons wil hierdie vrede lewe en bou en nie breek nie in Jesus se naam. Amen. Ek seën julle mag die liefde van God die vrede wat Jesus bring en die gees wat God in jou hart bewerk vrede bewerk en julle lewens 'n werklikheid word sodat jy 'n vredemaker kan word in hierdie wêreld. Amen.